Bied die COVID-19 pandemie die perfekte geleentheid om Suid-Afrika se onderwysstelsel te hersien. Welkom by Prontuit. Die COVID-19 pandemie het talle dinge wat eens normaal was in die samelewing verander. Is die gesegde dat 'n goeie krisis nie vermors moet word nie van toepassing op die Suid-Afrikaanse onderwysstelsel. Dr. Wynand Boshoff, VF Plus LP, skryf onlangs in Vrye Weekblad: "Die pandemie bied 'n gilde geleentheid vir 'n verandering in die skoolstelsel." Hy wys onder meer op groot veranderinge in die geskiedenis wat onderrig betref, maar sê ook het is een van die moeilijkste sectoren of stelsels om te veranderen, dikwijls als gevolg van halstarrigheid. Is verandering nodig en waarom? Wynand sluit vanavond via Skype bij mij aan om hierover te gesels. En Dr. Chris van der Merwe gaan samen gesels. Hij is bij mij in die atelier. Chris is een onderwijzer en die stichter van die Kiro Groep en ook die onderwijsraadgever voor de PSG Groep. Welkom. Dank u. Hallo Wynand. Hallo Kabous. Wynand, Chris. Ons het nog nie tevore gepraat nie, so ek sal maar meer by formele goeie naand hou as hallo. Dit kan maar baie informeel wees, Wynand. Kom ons begin gou by 'n bietjie van 'n geskiedenisles. Wat was die mees prominente veranderinge in die onlangse geskiedenis in Suid-Afrika se skoolstelsel? Kabous, die hele onderwysstelsel met die kurrikulum 2005, dink ek is ek dink 'n mens kan dit nie iets anders noem as 'n onderwysramp wat Suid-Afrika getref het nie. Dit was 'n heel nuwe stelsel met baie goeie grondslae en baie goeie idees daar agter, maar die voorbereiding daarvan op skoolvlak en op onderwysersvlak is eintlik totaal en al nie gedoen nie. En nie die skole of die onderwysers was gereed om hierdie nuwe ding aan te pak nie. Die aanvanklike kurrikulum 2005, die eerste ene wat nog in professor Sibusiso Bengu se tyd vrygestel is, het geweldig baie kon sê die onus op die onderwyser geplaas. Dit het nie baie inhoudelike voorskrifte gehad nie. Daar sekere uitkomste wat bereik moet word, gebruik die inhoud en die metodes en so aan, maar die proses is so belangrik soos die resultaat. Vir onderwysers wat gewoond was om presies gesê te word wat hulle moet doen, was dit amper 'n verwilderende ervaring geweest, en in baie skole het daar net eenvoudig opgehou om iets te gebeur. In ander skole het die onderwysers ingespring en kreatief te werk gegaan. Maar toe in Prof Kader Asmal se tyd is daar 'n meer inhoudryke kurrikulum tot by graad 9 gesit, in plek gesit, en ek dink eintlik het stabiliteit teruggekeer toe die huidige minister Angie Motshekga die minister geword het en sy die ding redelik gesistematiseer het met die hersiene nasionale kurrikulumverklaring. Graad 1 tot graad 12 inhoud is baie duidelik, maar nou kan 'n mens sê die aanvanklike uitkomsgebaseerde onderwys wat in 2005 reeds geïmplementeer moes gewees het, is amper nie herkenbaar in wat ons vandag het nie. Ons is amper weer terug by gewone inhoudsgebaseerde onderwys soos ons dit al die jare geken het. Chris, het dit 'n ongelykheid verdiep? Kyk, ek dink 'n mens moet sekerlik sê 'n onderwysstelsel het 'n geweldige klomp komponente. En as 'n mens sê 'n onderwysstelsel moet aanpas, dan moet jy ook daarom spesifiek verwys na watter bepaalde komponente moet verander, want almal kan tog nie gelyktydig verander nie. Nou die een ding wat ek jou kan sê wat my opgewonde maak oor hierdie land van ons is 20, 25 jaar gelede was die ratio in baie skole omtrent 1 tot 70. En vandag, alhoewel dit nog nie aanvaarbaar is nie, staan ons daarom hier om en by 1 tot 40. So aan die een kant kan 'n mens sê met tegnologiese verbreding en met tegnologiese ontwikkeling, toegang tot die internet, toegang tot moderne onderwysmetodes, moet 'n mens die vraag vra of elke kind in die land werklik gelyke toegang het tot hierdie stelsels, en ek dink die antwoord is nee. Aan die positiewe keerkant moet 'n mens liewers dan opgewonde raak en sê, weet jy, baie dinge is besig om vinnig te gebeur. Ek wil met Wynand saamstem, 'n onderwysstelsel as sulks is 'n stadig draaiende masjien.
En dit kost nogal vastbyt om te proberen verander. Wynand verwijst ook naar uitkomstgebaseerde onderwijs. Weet je, ja, die stelsel was redelijk stukkend 15 jaar geleden, maar intussen het die jong mensen wat curriculumstudies als een vak begeneem het, baie goed ontwikkel en onder die jong mensen sien ons een baie beter verstaan van die verskynsel curriculumontwikkeling wat ons jong onderwijzers toerus om die concept van uitkomstgebaseerde onderwijs beter te verstaan. Dis baie goeie nuus. Wynand, jy glo toch die stelsel moet verander wat betref technologie. Dit kan nog verbeter. Is dit so? Kijk, een mens moet nou baie duidelik wees daaroor. Onderwijs is een mensgecentreerde bedrijf. Dit gaan oor mense wat deur mense geleer word. En die Engels sê, het ons nou die handige onderscheid tussen learning en teaching, waar ons nou net sê leer en leer. Met ander woorde, mens wil nie die fout maak om te sê, onderwijs kan getechnologiseer word, as het ware soos wat jy, jy weet, een kar kan maak, wat homself bestuur en homself parkeer en self binnen die lijnen bly, gaan jy kinders as ware inprop, en dan gebeur die onderwijs vanself nie. Maar daar is heel wat verskillende maniere waarop technologie beter aangewend kan word. Ek denk, met die ene is die kinders gewoon dat jy onderwijzers een eentje voor en hulle ouders ook. En dit is die naslaan van inlichting. Die inlichting wat jy wil hele moet kry en ook van die inlichting wat jy een bietjie sou wil uitstel as jy keuse gehad het. Maar die versameling van inlichting van die internet af is die kinders geweldig goed mee, waar die onderwijzer dan in kom is om te sê, hoe orden jy dit en hoe, jy weet, wat is die wetenskapelike methode om daarmee te werk te gaan. En dan natuurlijk in oefening. Daar is ook altyd goed wat een mens moet ken. Jy moet jou tafels ken, jy moet verkieslik kan spel. Dit is dan baie lekkerder om iets te lees van iemand wat kan spel as iemand wat nie kan nie. Daar is die hele klomp parate kennis wat jy moet hê voor jy, kom ons sê nou maar in iets soos geografie, kan dieper ingaan op sekere goed, moet jy bepaalde grondliggende konsepte ken. En die nagaan van hierdie kennis, kom ons sê nou maar die routine leerwerk. Daarmee kan een rekenaar nogal lekker help, maar ook minder ongeduldig as jy elke keer diezelfde fout maak, as jy vergeet hoe hierdie ding precies werk. So dit is twee aspekte daarvan, die versameling van inlichting en dan die inoefening. Natuurlijk die ding wat nou baie toeneem, soos wat Zoom-vergaderings en Zoom-conferenties gehou word, dat een mens op een plek, kom ons sê nou maar uitstekende onderwijzer kan hee, wat vermenigvuldig word deur die uitsending van daardie klasse. So uitgesaaide klas is natuurlijk nooit dieselfde as om in een klas by iemand te wees nie, maar die werkelijkheid is, daar is nie in elke school een ewe goeie, sê nou maar, een skynat onderwijzer of een geskiedenis onderwijzer of een wat ook al nie. Wynand, nee, dit is een uitstekende punt, en Chris, jy sal saam sê, jy het ook een model wat baie goed werk met hierdie, jy krij die beste onderwijzer, want jy het een online school. Ons gaan maak net gauw een draai in die winkels, en dan gesels ons verder. MUZIEK